Blind daar, uh, 'n goeiemiddag vertroud. Ga baie baie goed daarmee jou. En eh uh, dankie vir die absolute voorreg om ook saam met jou hande te kan vat en woord te kan deel, woord te wysheid met mekaar te kan deel. En ehm uh, mag die Here se perfekte wil ook in hierdie saak geskied. Ek bid ook dat die Here natuurlik die woord op my tong sal lê, my gedagtes sal verhelder en dat die Here natuurlik die prate wat deur sy gees deur my sal doen sodat hy bo alles daardeur verheerlik sal word en um, Belinda om te kom by jou vraag. Ehm um, baie mense eh uh, glo nie aan die bloed van Jesus wat hulle oor hulle self pleit nie, maar so glo baie mense ook nie in die wapenrigting nie. Hulle verstaan ook nie die wapenrigting nie. En ehm um, ek wil vandag vir jou sê, jy gaan dit nie verstaan Jy kan nie jy kan nie die geestelike aspek van ons geloof verstaan as jy nie self in die oorlogsveld betrokke was en selfs met met die geestelike aspek van ons geloof verstaan. Veral as dit by bevryding kom as jy begin met die geestelike goedwerkie buite. Op Here van die dag sê die Here vir jou kort en kragtig. Wees jou vyand kort en kragtig. Die feesvier sês 12 jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. So niks wat jy vleeslik kan sien as jou vyand nie jou vyand is in gees vertel so satan kan jou geestelik aanval maar hy kan jou ook vleeslik aanval wat hy deur mense kan aanval en dis hoekom baie dis hoekom elkeen van ons se liggaam bestaan uit 'n siel gees en 'n vleesheid en satan kan jou natuurlik deur daai kanale kan satan jou aanval nou outomaties is daar drie beskermingswapens wat jy het jy die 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 wapenrusting van God jy die bloed van Jesus Christus en dan kan jy natuurlik vra vir die engele van God om jou te bewaar en te beskerm in Jesus Christus se naam alles as dit God se wil is natuurlik want God is in beheer en baie belangrik ons moet besef en ons moet weet as ons kyk na die Ou Testament veral as ons kyk wat met die 10 pla die finale plaag met met die Jode die die Israeliete wat binne in Egipte gebly het en hoe die Here die 10 plaae oor Israel, oor oor Egipte land laat kom het, het die Here in die laaste pla, die, in die laaste plaag het die Here opdrag gegee Met die paas met die paas die paasover soos hulle sê, moet jy 'n lammetjie slag, jy met die bloed vat en dit oor jou deurkusyne smeer. Verstaan jy? En dan sal die doodsengel jou verbygaan. Verstaan jy? Dit was 'n opdrag van die Here af 100% soos daai persone ook sê en glo in hoe die woord met ons praat. Baie belangrik, sê so die bloed van die lammetjie het het, het daai perseel beskerm. Verstaan jy? En dis outomaties uh, waar die paasover gekom het, waar waar verstaan jy wat ons Dit is maar waar die paasnaweek eintlik vandaan kom maar outomaties As jy kyk na die geestelike aspek in die Nuwe Testament, onthou die woord sê God is gees, ons moet God in gees aanbid. Ons weet weet dat Jesus op die ouene van die dag die lam is wat vir ons geslag het. Dit wat die woord van God ons leer. Nou Jesus was nie 'n lam nie. Hy was 'n persoon wat deur die maagd Maria gebore is, net soos ons in die lewe ingekom het en hy is gekruisig, hy het gesterf, maar hy het op jy hy weet hy's uit die dood uit opgewek, opgevaar hemel toe. Hy sit aan die regterkant van God. Maar die woord praat 'n geestelike beeldspraak dat Hy is die lam wat vir ons geslag is en deur sy liggaam wat gebreek is en die bloed wat gevloei is is ons natuurlik gered almal wat in Jesus Christus glo Met die woord bely dat hy die Christus is, die Seun van God, die die Messias wat hierdie Maagd Maria gebors op die aan die kruis gesterf het vir ons, op die derde dag op opge, uh, opgestaan het uit die dood, opgevaar na die hemel, sê die woord as jy dit met jou mond bely met jou hart glo, uh, uh, het jy die ewige lewe en vorm jy ook deel van daai een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, die bruid van Jesus. Ek noem dit natuurlik die geestelike volk van God, omdat enige persoon wat in Jesus Christus glo en hom aanbid en as verlosser en saligmaker as koning van hulle lewens deel word van daai liggaam, daai geeslike liggaam, daai geeslike volk van God. Maak nie saak watter kleer vel jy het nie, watter taal jy praat nie, maak nie saak of jy 'n man, vrou of kind is nie, waar jy ook al bly nie. As jy Jesus Christus erken as die verlosser en saligmaker, die seun van God, het jy die ewige lewe. Maar baie baie belangrik God is gees, ons moet God in gees aanbid. En dis hoekom veral na die wapenrusting ook. As jy kyk na die wapenrusting, is daar 'n vleeselike kant en 'n geeslike kant wat die wapenrusting byvoorbeeld vir jou leer. Verstaai die wapenrusting, die helm van verlossing, elke aspek van die wapenrusting staan vir iets. Verstaai nou die wapenrusting, moet jy vleeslik kan uitlewe, maar jy moet hom ook geeslik kan aantrek wat dit beskerm jou siel en gees in die geesteswêreld. Verstaai wie is jou vyand? Satan en sy bose magte. Dit is wat aanval en dit is hoekom God sê ons moet die wapenrusting aantrek. So, jy moet jy vertaai die die een hand vat die ander hand. Vertel jy, help jy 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 trek die gordel van waarheid aan in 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 in, in gees, maar jy lewe dit nie uit in vlees nie. Vertel wat ek probeer vir jou sê, as jy die gordel van die waarheid aantrek, die gordel, dan moet jy dit ook vleeslik kan uitleef. En baie belang, jou wapenrusting beskerm jou siel en gees. Dis alles geestelike aspekte en as jy werklik die stem van die Heilige Gees kan hoor, kan jy natuurlik die woord wat ek vandag op die tafel sit, kan jy natuurlik met God staaf en bevestig. Die woord Die meiskapes sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Jy moet met God, die die lewendige, almagtige, allerheilige, almteenwoordige God, moet jy 'n verhouding hê. Jy moet met hom kan praat in jou gees en in jou hart. Dan kan jy vandag sê, Here, dit wat koort hier op die tafel sit, kom dit van jou af, ja of nee? Nou dit so werk ook met die bloed van Jesus Christus ook. Vertel jy Jesus het geestelik het uit die lam geword wat vir ons geslag is. Dis wat die woord van God ons leer. En daai bloed wat vergiet is, gee die Here as beskermingswapen vir ons om dit oor ons oor oor ons te pleit oor onsself, oor ons, alles wat God ons mee geseën het. Wat hy jy het die vloek aan so die kruis geword sodat ons se lewe in oorvloed kan hê. En as jy daai bloed van Jesus Christus oor jou pleit, as jy onder die beskerming van God, net soos met dit met die met die uh, Israeliete in Egipte. En dis alles deel van jou van jou dit is alles deel van jou beskermingswapens wat die Here vir jou gee baie belangrik so dis hoekom ek altyd ek plei die bloed oor myself oor my vrou my kinders en my huis my kar waar ek ook al gaan want weet nou wat iets wat wat nie in ons kerke vir ons byvoorbeeld geleer word nie jy kry jy sal leer dat jy bietjie meer navorsing doen van mense wat astrale projeksie doen nou astrale projeksie is wanneer jy mediteer uit jou liggaam uit. Nou wat gebeur, jy lê op die bed byvoorbeeld en in gees, gaan jy uit jou liggaam uit. En dan doen daai mense nou allerlei snaakse beweerde dinge daar in die geestesriem. Vertooi en ons het absoluut niks in die geestesriem te verloor nie. Dit is hoekom Dit is hoekom die die engele van God, dit is hoekom die engele van God, dit is hoekom, ekskuus tog, dit is hoekom die engele van God daar is. Ons het niks in die geestesrikelom verloor nie. So daar waar jy astrale projeksie behoef in, en uit jou liggaam uitgaan, maak jy jouself oop vir vir demoniese besetting in jou sieling gees. Ek wil ook ek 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 wil ook graag vir jou noem dat ehm um, dat Natuurlik het, het elke liewe persoon die godsdienstige reg om van mekaar te verskil. Ek het nog nooit te stok in die hand gehard of klip in my hand gehard of enige persoon in 'n rigting in te forceer of in te sla nie. Maar op enige van die dag as jy werklik die stem van die Heilige Gees in jou hart kan hoor, kan jy outomaties met die Here staaf en bevestig dat dit wat ek vandag op die tafel sit, of dit wel van die Here af kom, ja of nee. En dit is maar waar in geloof inkom. Daar is sekere uh, uh, wapens wat die Here vir ons gee om ons te bewaar en te beskerm, maar selfs ook die bloed van Jesus. So daar waar mense uit hulle liggame uitgaan en in hierdie in die geestelike riekom doen hulle allerlei snaakse gehede en perversiteit in beweerde dinge en outomaties wat gebeur is hulle gebruik daai tipe okkultiese praktyke om om natuurlik uh, hoe kan ek sê in mense se persele in te kom in hulle privaatheid in te kom en outomaties wat gebeur uh, de, de, as jy byvoorbeeld uit jou liggaam uitgaan uh, dan is daar baie mense wat in die okkulte veral satanisme wat hulle wat hulle in die geestesriem dit klink nou snaaks maar dis alles deel van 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 okulte en dit wat hulle doen in die geestesriale hulle seks met demone met gefalle engele nou die woord sê as jy seks het word jy een in gees nou baie belang daar vat hulle daai gefalle engel en hulle plaas daai goed in mense in onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel gees en 'n vlees uit en dit is outomaties dis maar alles deel van baie dieperre vlakke in die geestesriale wat die Here my ook kom leer het. en dis een van die grootste redes hoekom uh, die wapenrusting moet aangetrek word en natuurlik die bloed van Jesus jou geplaai word wat dit beskerm jou siel en gees baie baie belangrik onthou net die dag wanneer jy sterf uh, word jy natuurlik begrawe maar die dag van die trompet blaas en Jesus Christus uh, kom vir die wederkoms kom af aarde toe gaan ons in ons geestelike liggame voor God staan nie in jou vleeselike liggaam nie dis hoekom die wat vlees het die wat rees die wat lewe die wat rees doods is nooit sal voor wees nie en dis hoekom God is gees Ons moet God in gees aanbid en dis hoekom jou grootste vyand is in gees dit is Satan en sy bose magte en uh, dit is wat baie mense nie verstaan nie en die Here het ons kom leer 'n boom word aan sy vrugte geken 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie 'n slegte boom hou ook nie goeie vrugte nie en dis hoekom baie mense probeer hulle saligheid totaal en al in die woord van God vind en dis baie baie belangrik die Bybel is deur die Heilige Gees geïnspireer dit is ons fondament kompas en riglyn om natuurlik die ewige lewe te kan behaal Maar die woord sê ook jy moet die stem van die Heilige Gees kan hoor jy moet met God 'n verhouding kan hê my skape sal hy sal my skape sal die herder se stem kan hoor en dit is waar baie baie Christene totaal en al dit verloor. Baie van hulle loop noord en God wil hulle eindelik oos hê. Baie word uh, mislei deur 'n valse stem wat met hulle praat uh, en en baie mense kan nie God se stem hoor nie omdat hulle in sondes totaal en al vasgevang is. En dis hoekom hierdie werk kan jy nie doen as jy nie met die Here self kan praat nie. As God jou nie gesalf het en geseën het en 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 jou opgeroep het vir hierdie spesifieke werk, jy gaan jy dit nie verstaan nie. Jy gaan nie jy gaan nie verstaan hoekom dit nie in die Bybel hoekom hoekom is 'n uh, uh, die Hoekom hoekom preik ons nie die bloed van Jesus oor ons oor die, oor die Nuwe Testament nie. Die ding is net op die ouene van die dag. Daar's 'n groot verskil. Dit is in wêreldse wysheid en hemelse wysheid. Dit is twee verskillende dinge. Dit is soos 'n bloedverbond met 'n vrou. 'n Vroue tot maagdelikheid. En die eerste man wat haar, met haar byvoorbeeld seksueel verkeer, wat daai maagdelikheid breek, het 'n bloedverbond met haar. Verstaan jy? Daai persoon wat eerste met haar seksueel verkeer, het 'n geestelike reg oor haar liggaam. Gaan jy dit in die Bybel lees? Gaan jy dit leer? Nier, dit is hemelse wysheid wat God vir jou gee en wat sy gees jou lei en te praat om natuurlik die verlossingswerk vir hom te doen, soos ons bevryding doen. Maak nie saak wat 'n persoon God op jou pad stuur nie om in die wortelkanale van 'n persoon se probleem in te beweeg. Nou daar waar jy in satanisme in beweeg, ehm um, Moet jy besef en weet jou wapens moet pinnommer 1 reg wees, jou wapenrusting moet aangetrek wees, die bloed van Jesus moet gepleeg, jy moet vra vir engele van God. Alles natuurlik as dit God se wil, want op 'n oomblik as jy sê Here, as dit U wil is, sit jy die saak totaal en al in die Here se hande en God kan daarmee maak net wat hy wil. Maar dis hoekom God dit vir ons wapens gegee het. En satan wil nie hier ons moet dit glo nie. Vertou jy dis maar afwag geloof kom, maar die dag wanneer jy uitbeweeg fisies met bevryding werk, fisies met, met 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 sien hoe die Here demone uit mense uitdryf, as jy as jy begin in hierdie kanale inbeweeg, begin jy besef dat kristendom is 'n realiteit hier buite. Vir baie mense sien nie die geestelike aspek van ons geloof nie. nie hulle glo in God die Vader, seën en Heilige Gees. Hulle glo in die Heilige Gees ontvang, hulle kan die, die Heilige Gees nie sien nie. Hulle glo in die hemel, hulle glo in die engele van God, maar hulle wil nie glo aan Satan en sy bose magte in die hel nie. Dit wil hulle nie glo nie. En dit is waar baie mense dit totaal en al mis het. Hulle soek hulle soek totaal en al hulle saligheid in die woord van God. En weet jy wat? Hulle kan daai hele Bybel uit hulle kop uitswat heeltemal ek het hom al uit hulle kop uit swat. Ek sê vandag vir jou, as jy nie kennis het van die oorlosveld, deur die Heilige Gees gelei word om in hierdie rigtings en hierdie kanale in te werk, gaan jy soos 'n dwaas redeneer en strey en die Bybel uitmekaar probeer ruk, net om erken te word, net om oorwinning te behaal met die tong. En dis wat daar's 'n groot verskil as God jou oproep en wanneer jy jouself oproep. Ongelukkig dis 'n baie baie groot probleem in ons samelewing hier buite. Mense wat hulle self in diens van God oproep, hulle praat skryf en tree op in die naam van die Here en God het hulle nooit eers opgeroep nie. Hulle het hulle self opgeroep. Nou baie belangrik, ek sê nie hulle is nie lief vir die Here nie. Ek sê ook nie hulle het nie die Heilige Gees ontvang nie, maar hulle raak oor gretig. Hulle raak oor ywerig en hulle gaan sê en doen dinge in die naam van die Here sonder dat God hulle opdrag gee. Hulle maak God nie deel van hulle besluite nie. En dit is hoekom so baie mense wat geestelik blind is, hulle drink nog melk in hulle geloof, hulle eet nie vleis in hulle geloof nie. Dis hoekom so hulle sit waar hulle sit, want hulle verstaan nie die geestelike aspek nie daai hulle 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 geloof is kragteloos hulle die Bybel is dood gepreek dood gepraat hulle vertooi dishoekom die Here sê In 1 Korintië 4:20, sy koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar van krag. Ek bedoel, ek het al in my lewe ervaar en beleef hoe ek in Pretoria sit in Senturion en bid vir iemand in Amerika of in of in Namibië, of jy bid vir iemand in Johannesburg of waar ook al en die krag van God kom oor daai mense wat wie maak daai persoon vry? Nie kort Jordani, die Heilige Gees, die Heilige Gees is in en om ons en elkeen wat die Heilige Gees ontvang Vertaal woord deel van die een liggaam van Christus, die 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 bruid van Jesus. Ek noem dit die geestelike volk van God, maar baie belangrik, dit is 'n geestelike liggaam in die geeslike riek. Baie baie belangrik, 1 Korinteërs 12 vers 12 en 12 tot 31. Daar's nie rasakotas in God se hemel. Die vleeslike dinge wat jy voor jou sien, het absoluut niks met die geestelike uit te waai nie. Vertaal jy so By mense staar hulle blind en velkleur van mense. Vertooi omdat hy swart is, gaan hy in die hemel of of wat omdat hy wit is, is hy nie goed genoeg vir die hemel nie. Hulle redeneer en strey alles in vlees. Hulle soek al hulle antwoorde in vlees, maar nie in gees nie. Dis hoekom hulle sit waar hulle sit. Hulle hulle hartklop soos dwaas in die hele wêreld vol en hulle dink hulle self God. Hulle luister na hulle self, na ander, na mekaar, na vertooi man, hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. Dis hoekom baie mense mislei is. Hoe kon dink jy daar soveel verkeer verskillende 'n kerk in ons land. Hoekom? Wie weet hoekom? Omdat mense luister na homself, nou ander luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. Dat ek vandag vir jou sê, die Heilige Gees praat nie uit twee monde uit nie. Dis hoekom, dis altyd, dis die lekkerste van ons geloof. Ek kan vandag hierdie op die skinkbord neersit of op die tafel neersit en sê meneer, mevrou My broer, my suster en die Here Jesus Christus, as jy werklik die stem van die Heilige Gees kan hoor in jou hart met God kan praat, want dit is waar jy onderskei of die regte stem met jou praat, nie in jou ore nie, in, in jou hart. Verdoy Satan, weet jy wat binne jou hart of binne jou kop aangaan as jy dit nie by jou mond uitspreek nie wat lewe en dood tussen die mag van die tong. Maar as jy in jou gees en jou hart vir God te vra kan vra en jy ontvang 'n antwoord terug, dan weet jy jy ontvang die stem van die Heilige Gees, want dis hoe God my geleer onderskei. Hier's baie verleilike geeste om ons. Hier's afgestorwe geeste, hier's demone. Vertaanies, hier's mense wat astrale projeksies beoefen. Hier's baie valsheid in hul kulture en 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 allerlei 'n uh, 'n uh, valse gelowe betrokke in ons land. En dis hoe jy weet as jy in jou gees met God kan praat en ongelukkig of ons mense dit verhoor of nie. Daar's tientalle, as daar nie miljoene Christene is wat glad nie met God 'n verhouding. Hulle kan nie met God praat nie. Hulle kan nie. Ek weet van hoeveel Christene dat hulle al hulle jare in 'n kerk groot geword, nou kry hulle kanker. Dan lê hulle daar in die hospitaal en hulle staan sterk in geloof en geloof en geloof tot hulle platval en hulle lewe verloor, maar hulle het nooit met die Here gepraat nie. Jy weet, as jy vandag as die dokter vir jou sê jy kanker, wil jy mos ten minste daar om 'n huis toe kan gaan en sê Here, Ek was nou net by die dokter. Hierdie dokter sê ek het kanker. Hy kyk na die toetsse wat gedoen. Ek het kanker. Here, ek gaan eers dit wat hy oor my uitgespreek het gaan ek afknip wat hy kom my net sowel vervloek het. Maar Here, dis wat die toetsse sê. Ek het kanker. Nou wil jy mos by die Here in jou gees en in jou hart kan praat en sê Here, waar kom hierdie kanker vandaan? Waar kom hierdie kanker vandaan? Is daar geeslike deure van sondes in my lewe oop of gaan dit deur beproewing en se verdrukking? Here, waar kom hierdie waar kom hierdie aanslagte van kanker vandaan? Wie jy wat God is mos nie alleenaar nie. Hy sê in 1 Petrus 2:24 dat deur Jesus se wonde aan die kruis ons genees. Jakobus 5:15-16 sê die Here as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van ons siektes, vergewe word van ons sondes. Ek bedoel God se woord is nie alleenaar, dit deur die Heilige Gees geïnspireer. Ja, ons weet God kan geestelik, vleeslik en verstandelik genees, maar hy sê ook in Psalms 91:3, hy sal nie laat ernstig gesterflike siektes jou tref nie. God is nie 'n leenaar nie. Ons mense moet begin vra vra. Ons moet begin die rooi lig te sien en sê, "Maar weet jy wat? Ek is 'n kind van God. Jesus het die vloek aan die kruis word sodat ek 'n lewe in oorvloed kan hê. Waar kom hierdie dinge vandaan? Hoekom val ons lewens so uitmekaar? Uit? Hoekom word ons so vermoor? Hoekom word ons verkrag? Hoekom word ons gesteel? Hoekom word ons verdruk? Daar's groot probleme dool groot probleme en dit wat ek wil sê dat soms moet jy op die tafel berg gaan staan in die Kaap en kyk na ons land en kyk hoe siek, geestelik siek is ons mense. En dan moet jy nie net die koppie neerso op die telefoon neersit nie. Jy moet gaan werk maak. Jy moet vra my hoekom? Hoekom Here? Hoekom lyk like dit en as jy nie in jou kamer met God kan stem, kan storek en sy stemluister, gaan jy nie weet waar hierdie dinge vandaan kom nie. Die ding is dit wat ons hier ervaar en beleef in ons land. By mense kyk het in vlees, hulle kyk dit nou. Waar die woord van God sê God straf tot in die 34de slag van die wat tomataat. Daar's soveel redes so hoekom ons sit in die gemors wat ons sit maar omdat ons mense agter politieke partye en leiers en ikone aan hardloop, kom ons nie by die woordheid nie. Ons soek ons hulp by ieder en almal en alles behalwe God. Dis dis die grootste fout wat ons mense kan maak. En weet jy wat, die verdeeldheid in die dwaalleer en in in die, die, die verdeeldheid wat in ons kerke tans is met verskillende leerstellings en almal dink hulle self God en dis hoekom daar soveel verskillende kerke is. Niemand niemand bevraagteken sê kom ons sit om 'n tafel. Kom ons laat die Heilige Gees die praat werk doen. Hoekom is ons nie een nie? Hoekom ons is verdeeld? En dit is wat belangrik is. Ons elkjie van ons, selfs ek ook, jy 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 moet self ondersoek doen. Jy moet self honger raak vir die woord. Jy moet self begin vra, vra. En as jy vandag jou hand in alle eerlikheid kan opsteek en sê, "Koer, maar ek kan nie met God praat nie. Ek kan in my gees nie sy stem hoor nie. Daar's 'n probleem." Dan antwoord jy eintlik jouself. Hoe moet God jou stuur? Hoe moet die Here vir jou opdrag gee? Hoe moet jy hoe wil jy die Here deel maak met jou finansies en jou gesondheid en jou en jou huwelik en jou kinders, jou werk, jou besigheid? As jy nie eers met God kan praat nie. Ek verstaan nie, hoe kan jy die Here so dien nie? Ek bedoel ons dien 'n lewende, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God wat ons bitterlik liefhet. Hy het ons bitterlik lief, hy's lewendig. Hy's in en om ons, hy's oral. Maar weet jy wat as jou stemskindes as daar mos 'n probleem en as jy nou jou geestelike leier van jou kerk toe gaan en hy kan jou nie helper daai probleemie is daar 'n probleem dan moet jy vra vra. Weet jy lekker ek het al seker 5% van die mense wat op my pad gekom het in my lewe wat ek bedien het kon nie dadelik na die bevryding die stem van die Here hoor nie. Hoekom? want dit is 'n soms tyd word daai beproewings toegelaat om seker te maak vertooi dit word aangevra in die hemel en die Here wys my die hele doel van van Satan se aanslag op mense se stem is om jou te reken ongeloof te laat val hy wil hê jy moet twyfel en en ongehoorsaamheid terugval en dit is hoekom weet jy wat dit waar die een liggaam van Christus inkom wat om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie selfs Jesus Christus het nie eers alleen beweeg en nou wie's ons om alleen te beweeg jy het in jouself gesterf Jy het jou verlooning onthou jy? Die Here sê as jy jouself in Ka verloen, kan jy Jesus Christus die volg, jy's deel van 'n liggaam. Die hand kan nie die voet verwerp nie, oor ook nie die, die neus nie. En as een lê, lê almal saam. En daar waar jou stem stil is, of daar waar jou lewe uitmekaar het val, dis waar ons hande moet vat. Dit is waar die een liggaam van Christus moet beweeg en die praatwerk doen. Al nege gawes van die Gees, 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11, moet in jou kerk werksaam wees. Fisikus moet genees, demone moet uitgedryf word, daar moet 'n woord van wysheid gepraat word, geloof, intersessorskap, praat in tale, die uitleg van taal, daar's soveel Genadegawes en al nege van daai gawes moet in jou kerk werksaam wees. En dit is hoekom soms is ons geloof dood. Ons is ons het in 'n godsdienstige ritueel ingesak wat ons sonder vir Sondag kerk toe hardop 'n koppie koffie drink en 'n koeksister eet. Luister na die woord wat deur die predikant of die geestelike leier gebring word en ons gaan huis toe en ons gaan net aan met ons ou, ou sonnige menselike natuur. En dit is hoekom daar geen krag in ons geloof is. Dit is hoekom sât 'n partytjie hou. En dit is hoekom ons lewe lyk soos dit lyk. Like. Ek kan vandag vir julle een ding sê, die tyd van speel is totaal al en al verby. En dit is hoekom ek vandag 'n woord bring en sê, luister, bly die, die bloed van Jesus. Dis waar ek dit kry. Dis waar die Here my gelede het, hy die lam wat vir ons die slag het vat, sy bloed. Bly die lam oor jou, oor jou gesin, jou familie. Vertaal jy, doen dit mos nie fisies nie, doen dit geestelik. God is Gees, jy moet God ding Gees aanbid. Waarin die tye van Israeliete in Egipte met die Farao was dit vleeslik geweest. Verdae in die Ou Testament was vleeslik geweest en in die Nuwe Testament is dit geestelik en vleeslik. Die God is Gees, ons moet God in Gees aanbid. Jy wil aan die hemel toe gaan. Die plek waar jy en jy wil gaan is in Gees. God sit op sy troonstoel, dis dit Gees of vlees? Dit is Gees. Jy het die Heilige Gees ontvang, is dit is gees of vlees. Dit is gees, jy kan dit nie sien nie. En as jy nie glo in in, in Satan en sy bose magte nie, sê ek van dafoe sou waar swaar God in die hemels, dan kan jy ook nie glo in die Heilige Gees nie. Maar as jy werklik die Heilige Gees ontvang, moet jy mos 'n verhouding met God hê. Wat is jou geestelike gawes wat jy van God ontvang het? Wat sê die Here? God sê my skape sal die herderstem kan hoor. Jy moet jy moet daai verhoudings hê. Jy moet weet wat is, wat ons God se doen en plan vir jou lewe beteken jy roep die Here jou in in die bediening in soos in my geval ek was 'n transporter die dag tot ek tot bekering kom te sê die Here jy skaag gewerk koerd jy gaan nie meer deel van hierdie wêreld werk nie jy gaan nou my werk werk en weet jy wat daar's 'n prys om te betaal en ek doen daai bediening Maar weet jy wat dan mense word opgeroep, weet jy wat die Here sien jou met 'n fantastiese besigheid. Die Here gee vir jou goeie besigheid. Maar weet jy wat dan verwag God van daai tiendes wat jy daai besigheid maak? Net 'n tiende daarvan, stort dit in my kerk in. Vat dit na jou geestelike leier, na die kerk toe, dat my woord kan verkondig word, dat daai kos in my huis kan wees vir die weduwees en die weeskinders en die armes om die evangelie te verkondig. Om daai mense aan die aan die aan die aan die lewe te hou, daai kerk moet betaal word, krag moet betaal word. Daar moet fondse wees om uit te gaan, as ons mense moet sien, begrafnises, daai mense kan nie of of ons of, of ons dit wel hoor of nie. Ons lewe nie van gras nie. Ek bedoel as jy deur die tollekkerry betaal jy nie met aardappels nie. Ek bedoel as jy as jy as jy jou kar se payment moet betaal, betaal jy nie met brood nie. Ons en ongelukkigheid het ons finansies nodig om die werk te doen. En baie kere wil mense nie hulle tieners betaal nie. Dit is hoekom die wêreld lyk soos dit lyk. Veral as dit by die Christelike gemeenskap kom, die Christelike familie, want weet, die woord sê in Matteus 12:46 tot 5, sê die Here, wie is Jesus se moeders? Wie is sy broer? Wie is sy susters? Almal wat die wil van God doen. My liewe broers en trek is nie eene wat my geld net enige een uitdeel hier buite nie. Weet jy wat? Die gemeenskap van die kerk, dis die Christelike familie. Baie mense wil nie Jesus Christus sien nie, hulle wil jou geld hê. En dit wat ek vandag vir julle sê, baie mense wil nie hulle tiendes betaal nie, want hulle wat wat vertoen jy, want die kerk mors dit. En die kerk kan nie werk daaroor nie. So jy die geld al verfoek vervore tog in en elk geval jou sak verlaat. Maar wat jy nie verstaan nie, hoe wil jy God met jou lewe vertrou as jy God eers met jou geld kan vertrou nie? En dit kom die Here gee vir jou 'n fantastiese besigheid. Potte keer om vir mense werk te gee, om 'n tiende te vat in hierdie kerke te stoot as jou gedeelte wat die Here jou opgeroep het. En as jy dit nie doen nie, gaan jy 'n fantastiese lewe op aarde hê. Dit wat die woord sê. Maar die woord sê 'n ryk mens sal bitter moeilik in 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 die hemel in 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 inkom. Dit is moeiliker vir 'n kameel om deur die naad van 'n oog te gaan. Dit wat die woord sê. En dis hoe kom weet jy wat, want weet jy hoekom? Jy het al jou vreugde, die lekker van die lewe gehard en jy het gemaak of jy arme mense wat in plakkerskampe sit, wat onder brus slaap, wat honger beedel langs die pad, wat nie kleed het om aan te lê. Jy het nie 'n saak met hulle geharde wat jy dan jou eie troonstoele gebou, jou jou bankrekening vol 0, jy ry vol nulle, jy ry die beste karre, jy het alles van die beste en jy maak of jy hierdie tipe mense hier raak sien. Dink jy dit staan in die woord vir niks? Daar's 'n doel in hierdie, God kyk wat in jou hart aangaan. Vir party mense is dit alles net me myself and I. Maar jy weet wat, ek wil my brood aan albei kante gebotter. Ek wil ek wil die beste van die lewe, maar ek wil ook 'n bietjie hemel toe gaan ook. Kyk hoe stikkend lê ons land. Maar ons mense kyk alles in vlees en nie gees nie. Weet jy wat? Omdat jy swart is, omdat jy stink, omdat ek nie tyd het vir jou nie, omdat ander mense my hart en my familie doodmaak en verkrag het, ek het nie 'n saak met jou nie. Ly honger, vrek daai een kant, ek het nie 'n saak met jou nie. Weet jy wat? jy kom net agter hom, maar jy vervloek eendag God se skepping. Werk God het alles en almal van ons geskape. En as jy jou Bybel werklik ken en jy drink jy melk in jou geloof, jy eet vleis in jou geloof. Ja, dan sal jy weet dat jou vyand in gees is en nie in vlees nie. Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad. Hy roer die pot van geweld. Weet jy wat hy soek deur bloed te vernietig, te vernietig. God het alles en almal gemaak. Kom ons verstaan mekaar mooi vandag. Elke bome, moerbeibome, denneboom, 'n doringboom, alles het ons God geskape. Net so het God 'n wit mens gemaak, 'n swart mens en 'n bruin mens. God het hulle die tale gegee. By die toring van Babel het die Here 'n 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 gees van verwarring gebring oor die taal dat hulle mekaar nie kon verstaan nie. Hulle het uitmekaar uitgespat. Hulle kon hulle werk nie klaarmaak nie. Almal in die, die hele wêreld het een taal gepraat tot by die by die toring van Babel en daar het God verwarring gebring en hulle het uitmekaar uitgespat. God het alles geskape, elke taal, elke mens, witbrein en swart, man, vrou of kind, of jy in hierdie land bly of in die wêreld, God kyk wat in jou gees aangaan. Vertel jy as as, as Moses wat 'n Jood is, wat 'n Israeliet is, hy vandag tot bekeering kom, watter gees ontvang hy? Ontvang jy Heilige Gees. En jy wat 'n boer is, wat te wit vel het, wat Afrikaans praat, as jy tot bekeering kom, watter gees ontvang jy? Die Heilige Gees. Verdrae as se Zuluman, hoe sê sommer Jacob Zuma se seun, as hy tot bekering kom, hy sê hy't hy's 'n ligbruin man, 'n bruin man of hy, hy't 'n blasvel, hy's 'n Zulu, as hy tot bekering kom, watter gees ontvang hy? Die Heilige Gees. En dieselfde met Nkosa. Die kom sê sommer Nelson Mandela se klein seun, as hy tot bekering kom, watter gees ontvang hy? Hy's 'n swart man, hy en hy's 'n Nkosa, verstaan jy? Watter gees ontvang hy tot bekering kom? Hy ontvang die Heilige Gees. En dit wat ek hoor vandag wil sê, weet julle wat in vlees is, is wit mense min en bruin mense is min en die swart mense is biljoene of miljoene in ons land. Weet julle hoe groot is die Christendom? Weet julle hoe groot as jy as jy kyk die geestelike, die geestelike familie, mense wat glo in Jesus Christus, wat glo dat hy die Messias is, die seun van God, die enigste van God, Christus. Weet julle hoe baie is ons onder wit, bruin en swart? Maar omdat Satan julle blind en doof maak, julle geestelik afstof en julle ore toedruk, beklei ons mekaar in vlees en nie in gees nie. Satan lag oor uit. Satan roer die pot van geweld, haat en misdade. Daar waar die manne mekaar vat, dat ons dag en nag be, mekaar beskinder, sleg sê en vervloek, dat ons uitgaan om mekaar, ons wil mekaar doodmaak, ons wil van mekaar steel. Ou Satan roer daai pot. En weet jy wat daar waar die manne mekaar vat? Sit dit daar een kant ne en hy lag julle almal uit, veral die wat hulle self Christene noem. My lieve broer en suster, kyk na enige persoon, enige persoon. Kyk na enigiets of hy witbrein of swart is. Kyk hoe hy praat, hoe hy optree, hoe behandel hy sy medemens. Wie dink hy is hy? Is hy God? Dink hy hy is God? Wil hy God se werk doen? God sê in Spreuke 6, sy haat hoogmoedigheid. Alright, hy het hoekmoedigheid. Nou kyk na 'n persoon. As jy kyk hoe lewe, hy sê hy's 'n Christen, maar hy hoer rond, hy is besig met oorspel en pornografie, en hy gebruik dwelms en hy steel, hy betaal nie sy teks nie. Wie is binne hom? Satan, dis hy. En 'n story vertooi, maar as jy met 'n persoon in aanraking kom wat 'n opregte Christen is, wat sy Sabbatdag heilig, wat sy teks betaal, wat sy medemens respekteer, wat bid vir sy vyande. Die Woord sê jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. As jy doen wat die Christus sê, die Jesus, die Seun van God, wat uit die hemel uit gekom het, sal jy vrug en seën dra. Maar nee, ons almal wil God speel. Almal wil meneer wees. Almal wil op die troonstoel sit. Weet jy wat as jy wil eers te staan in God se koninkryk, moet jy bereid wees om ander mense te dien. Jy moet nederig en sagmoedig raak. Jy moet soos Jesus bereid wees om voete te was. Dan is jy op die regte plek. Here, ons gaan nou begin ons monde hou. Ons gaan nie meer luister na onsself en na ander nie. Ons wil hê die Heilige Gees moet die праat werk doen. Wanneer gaan ons mense begin luister? Want ek sê vandag vir julle as ons nie begin by mekaar uitkom, bekeer, ons sondes bely, bevryding ontvang, by mekaar uitkom en hande vat onder wit brein en swart vir die Here vertel dat hy ons as 'n een eenheid verenig, saambring en dat ons begin die Here vertrou om hierdie werk in hierdie land te doen. Ek sê ek vandag vir julle, julle hoor en God hoor wat ek sê. Gaan dit nog erger raak? En jy so sit en sit en sit en terugsit en dink jouself God en jou vertroue op wapens en elektriese drade en veiligheidsmaatskappye en ek weet nie wat se so goed alles is met jou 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 by jou jou, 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 jou vertrou op sulke mense stel en op politieke partye en die konne mense wat dink hulle self God. Weet jy wat? Jy kan dit doen. Jy's welkom. Jy's meer as welkom. Ja kom van af sê as as moord en verkrachting sin diefstal en verdrukking op hul deursoep staan dan sê jy besef daai goed beteken absoluut niks. Hier kom ons nou net deur hierdie koronavirus. Kyk hoe die koronavirus nie net Suid-Afrika maar die hele wêreld geslat. God het vir ons kom wys. Maak nie saak wie wat jy is nie. Maak nie saak wat 'n kleer, val jy is nie. Maak nie saak wat 'n taal jy praat nie. Maak nie saak wat jou wapentuig, wat 'n chemiese wapens, wat 'n oorlogskipie het, wat 'n vliegtyd dit beteken Absoluut niks. Ons God het die laaste sê. Hy sit op die troonstoel, hy het die scepter in die hand en wat hy besluit staan vas. Kom ek vertel julle iets? As hy spreek, dan sy die hemelligamme hier buitekant. Ons moet ons bereid wees om te luister. Vir toe ek het vandag enige persoon kan 'n woord na my toe bring of dit toe hom angs, baginner of dit 'n pastoor of 'n dominee is of wie hy ook al is. Ek gee nie om nie. Ek dink ek is hoogmoedig nie. 'n Woord kan tot deur 'n boomelaar na jou toe kom. Jy moet daai woord kan vat en sê, "Here, ek het hierdie woord ontvang. Kom dit van jou af? Ja of nee?" En die Here gaan dit aan jou staaf bevestig. Baie baie belangrik. En as daai woord nie van God af kom nie, knippie dit af in Jesus Christus se naam en jy beweeg aan. Vertooi nie alle visioene, nie alle drome, nie alle woord kom van God af nie. En dit kom hier baie. Jesus het almal gewaarsku, Matteus 24:4 24, tot daar sal valse Christus se, valse profete kom. Dat allerhande wondertekens en en dare sal doen wat selfs die uitverkorenes sal probeer, maar hulle gaan dit nie regkry. Hulle gaan dit nie regkry as jy na die stem van God kan luister. My liefe broer, suster, As ek vandag saam met jou kerk toe gaan, maakie saaf watter kerk is jy nie. En na kerk het ons lekker gesing, 'n lekker woord geLuister en hande gevat en al daai mooi dingetjies. As ek uit jou kerk uitstap wat ek 10 Christe saam het, layn hulle voor jou op en ek sê vir julle, weet jy wat, sien jy hierdie 10 hiervoor? Een van hulle is vals. Sê vir my wat hierdie is vals. Gaan jy nie vir my kan sê wat hierdie is vals as jy nie met God kan praat nie? As jy nie met God in jou gees en jou, jou hartte verhouding het nie. En dis hoekom, so dis goed wat ons Christene nie, nie verstaan nie. Ons speel kerk. Week in 'n week uit speel ons kerk. My liewe broer, suster, ons sit met hierdie virus. Ons sit in die gemors in hierdie land met al die kerke en al wat oop was. Begin vra, vra begin kyk wat rondom jou aangaan begin jou Bybel nader tree begin luister en besoek die Here se aangesig op soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word ek vat vandag alle verantwoordelikheid vir dit wat op die tafel sit. Trek aan jou wapenrusting. Bly die bloed van Jesus Christus. Vra vir die engele van God om jou te bewaar, te beskerm. En weet jy wat as jy nog steeds deur beproewinge en verdrukking gaan, moenie dink God het jou versaak en het jou weggegooi nie. 1 Petrus 1:6 en 7 sê die Here vir jou, jy sal soos goud gesuiwer word. Jy sal deur allerlei beproewinge en verdrukking gaan, maar wie intheid volhou, sal reg wees as Jesus Christus kom. Die wêreld sal jou haat want jy is nie meer deel van die wêreld nie. My liewe, bebroer sê ter gaan kyk wat het Jesus deur vir sy geloof. Kyk wat het Paulus, Petrus, Stefanus, Filippus, Jakobus deur vir hulle geloof. Hulle is held deur op aarde vir hulle geloof. Ons mense dink dit is partytjie hier buite. Ons wil die beste van die lewe, ons wil ons troonstoele volmaak in ons besittings en ons geld. Ons lewe net vir onsself, me myself and i en ons het tee saak met niks en niemand nie. Ek is jammer ek ek is jammer ek kan ongelukkig die gees van God en baie mense nie hier by te sien nie omdat ons geloof kragteloos is die bybel is dood gebreek dood gepraat en weet jy wat ek is nie om enige doon of enige kerk sleg te sê te bespot of te vervloek ek is nie, die Here het my nie die stok in die hand gegee maar ek kan vandag vir jou sê Die mense wat vandag op sy knie kaggaan en sê, "Weet jy wat, ek is miskien 'n predikant of ek is 'n dokter of ek is hierdie meneere hier buite die staatspresident." As jy nie jou hand kan lig gesê, "Weet jy wat, ek is 'n mens met foute. Ek maak ook foute. Ek steek my hand op en ek gaan begin erken wat ek verkeerd in my lewe doen, dat ek sekere goeder doen wat nie van God af kom nie. Vertoon jy kan God nie intree in jou lewe nie. Maar terwyl jy hoogmoedig is en self dink jy is God en jy probeer jou wil op mense afdwing omdat dit omdat dit die manier is hoe jy die Bybel lees. Jy het niks met God gestaaf en bevestig nie. Maar weet jy wat? Dis hoe jy dit sien en almal moet net spring as jy praat. Ek wil vandag vir sê jy's heeltemal van koers af. God se gees, se Heilige Gees praat nie uit twee monde uit nie. En dis hoekom weet jy wat Jakobus 3:1 sê die Here laat nie almal van ons moet leermeester wil wees nie want ons gaan anderste beoordeel word. So as jy vandag vir mense sê moenie die bloed van Jesus Christus spreek as jy baie baie meer as welkom, maar weet jy gaan voor God staan. Die Here hoor wat ek vandag vir sê en jy gaan vir die Here vertel hoekom jy mense mislei het want as een blinde 'n ander blinde lei, val altoe in die gat. Baie baie belangrik. Vat verantwoordelikheid Dit is wat ek vandag vir julle sê wat ons wat geestelike leiers is wat die Here op ons pad gestuur om die wêreld, jy gaan pa staan vir elke siel, vir elke skaap. As jy in die naam van die Here wil praat en optree, moet jy ook verantwoordelikheid kan vat daarvoor. Ons het een lewe. As jy jou laaste asem uitblaas, dit verby, jy gaan nie jou lewe na na die dood regmaak nie. Ons sal moet begin luister, ons sal moet begin ons trots in ons eie ek en alles teenkant sit. En ons gaan moet begin stil bly. Ek gee nou nie of wie jy is of jy die groot meneer van 'n sinode of of wat 'n kerkie. Ek het nie saak wie jy is. By God is ons almal gelyk. Almal, almal is gelyk. Ons sal moet ophou luister na mense na mekaar. Ons sal moet begin luister wat die Heilige Gees sê. Maar dit waaroor ek nou met julle praat, kyk na die gemors waarin ons sit. Met kerk en al, Sondag vir Sondag is die kerke oop en dit is selgroepe en elke ou is die grootste profete in die hele wye wêreld. Jy jy hoor elke dag van hierdie groot past profete en menere, maar kyk hoe lyk ons land? Vra, vra, vra. Kyk, kyk en sê, maar weet jy wat as hulle dan so groot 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 profete is, hoekom lyk ons land so siek? Hoekom val ons mense so uitmekaar uit? Jy kan sien God se seën in hand oor sekere mense in hierdie land. Ek bedoel net dit wat by Each Time uh, in Bloemfontein gebeur het. Dit is net God en God alleen wat so iets bymekaar kan bring. Ek het soveel respek vir hom Angels Bach en dat ek weet hy's geroep deur God. Ek het vir hom soveel respek. En ek kan vandag vir julle sê, toe hy ons roep bymekaar by Each Time Bloemfontein, hoe kan jy maar toets as jy God se stem kan hoor, kan jy verheerlik vra, "Here, kom daai opdrag van jou af." Ja of nee? Jy kon dit toets met die woord ek verafgod nie om Angels Bach, maar ek kan vir julle sê geestelik as die Heilige Gees baie sterk in daai man. Ek sê nie hy is nie foutloos nie. Ek sê nie hy is 'n roubord nie, maar ek kan vandag vir julle sê kyk na daai man se lewe. Sy hele lewe is 'n Bybel op sy eie. Hy lewe sy geloof uit. En hy is nie bang om op te staan vir God vir sy geloof. Kyk sy ouderdom. Maar wie iemand waar is ons jong kinders, waar is ons jong manne? Nie ons is besig om geld te maak. Ons is besig om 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 roonte slaap en dwelmste te gebruik en ronde hoer. Ons is ons is met alles besig behalwe God. En ons speel kerk. Vertou ons is hipokrits. Ons wil in een kant wil ons die Here loof, die Here prys en ons gaan hemel toe en aan die ander kant lewe ons sondes en ons geniet hierdie wêreld. Hier is nie meer verskil tussen wêreldse mense en Christene. Jy kan hulle nie sien in hierdie land nie. Want almal het in sondes in verdrunk. Dit is hoe kom hier landelike sit dit lyk. Like. En weet jy wat vandag kan jy wegkruip of jou kop in die grond teen druk tot dit op jou voorstoep kom, tot tot 'n geliefde van jou verkrag of vermoord word of 'n kind word weggeneem of jy word verdruk of gesteel of of jou grond of jou plaas word onder jou uitgevat. Dan gaan realiteit jou begin tref. Realiteit gaan jou betref, begin tref. Die dag as jy jou kombuiskraan oopmaak en ontlasting val deur jou kombuiskraan of wanneer jy na 'n hospitaal toe gaan, jy kan nie meer medies bekostig dan want dit is buite spoorig duur omdat dit duur omdat mense jou uitbuit. Die, die woord sê jy moet jou medemens nie uitbuit nie, moet hom nie vertrap nie. En weet jy wat, net dit word buite spoorig duur. En weet jy wat, vandag kan jy miskien medies bekostig tot die dag wat jy dit nie meer kan doen nie. Dan gaan realiteit jou tref. Dan gaa jy op die vlakke kom wat wat arm is lewe hier buite. My liewe broer en suster, ek het al met mense gewerk. Dan beklei hulle hoor miljoene rande, 30, 33, 35, 40 miljoen rand vir skeerie kinders mekaar. Hulle kom nie by mekaar uit nie. Hulle kan nie om 'n tafel sit waar die een wel meer het as die ander een nie. Ek sê vir hulle, weet julle wat? Sis. Sis. Ek sê kom saam met my, net 10 kg van my af. Kom saam met my. Kom kyk waar bly mense in 2 by 3 meter blikkokke wat in blikkokke en lokasies in in plakkerskampe bly. Hulle weet hier vandag of hulle kos het nie. Hulle weet of hulle klere het om aan te trek nie. En jy beklei hoër miljoene. Weet jy wat? Sis, wat 'n absolute skande. Wat 'n skande. Weet jy wat? As ek nie so met jou praat nie, sal jy nie leer nie, maar jy sal my vir die res van jou lewe onthou. Gaan kry dan vir jou geeslike leier wat sal praat wat jy wil hoor. Ek gaan nie met jou speel nie. Ek praat met jou wat op my hart lê. Dit is tyd. Dit is tyd dat ons begin ophou God speel en God se werk doen. Jy wat 'n goeie besigheid het, jy wat goeie finansies ontvang deur 'n goeie besigheid vat dit na jou kerk toe, betaal jou tiendes vir die kerk. Ja, daai ouens steel die geld of lewe lekker daai. Los die oordeelsstraffe vir geld, be vir, vir God, nie vir jou of vir my of vir Satan nie. Dat God die oordeelsstraffs, hulle die geld wil mors en steel, en hulle gaan dit betaal. Hulle gaan voor God staan. Maar hou jou kan skoon. Nadat God jou seën met goeie besigheid, vat jou tiendes kerk toe. Nie na een of ander instansie of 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 'n uh, uh, man, een of ander uh, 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 non-profitable organisation hier buite nie. Jou Bybel, as jy wil Christen toe, as jy 'n Christen is, vat jy jou tiendes na jou kerk toe. Dit is wat die Here sê. Jou eerste prioriteit is natuurlik jou ouers en jou skoonouers. Baie baie belangrik. Dis jou eerste prioriteit. Jy kyk eers na jou ouers. Hulle moet gekyk wees. Hulle moet na versorg wees. En as hulle reg is of hulle is goed, hulle hulle is finansieel wel af, dan vat jy jou jou tiendes na die kerk toe. God kyk wat in jou hart aangaan. Verder aanne mense word opgeroep. Hier werk ek God in die hemel vandag my getuie. My liewe broer en suster, luister mooi wat ek vir julle sê. Hier werk ek. Ek werk vir niks. God in die hemel hoor my vandag. Jy kan nie vir hom sê luister, uh, Kurt, kom Kaapstad. Ek wil my lewe vir die Here gee. Ek weet jy wat betaal R5000 oor dan kom ek nie. Waar het jy dit in jou lewe gesien? My liewe broer en suster, as God opdrag gee. As die Here sê gaan, dan is die geld klaar daar. Ek kry nie salarisse nie, maar die Here werk deur mense se harte hier buite, medebroers en susters, waar die Here deur hulle harte werk, waar daar finansies inkom as ek moet uitgaan. Ek eet, ek moet drink, ek moet bly en die Here voorsien. Hy sê vir my: "Gaan na daai mense toe, hulle sal jou versorg. Lewe daar, spreek vrede, geniet die seën wat hulle vir jou gee, hulle kyk na jou en jy bring die boodskap na hulle toe." Wie jy vat ek ek is jammer ek ek het ek die Here vir my sê Jacques dit gaat te voorsit netse maar die seun van die mense het nie 'n plek gehard om sy kop neer te, te lê nie. En wie weet wat Dit gaan nie oor finansies, gaan nie oor geld nie. In die diepte geestelike aspek wat ons werk. Ek kan hierdie werk die vir geld doen. Ek stel nie belang nie. Ek stel nie belang nie. Die Here het my absoluut onafhanklik van hierdie wêreld gemaak. Ek hoef onder geen mens, geen kerkinstansie se skarewete beweeg nie. Ek kry my opdragte van die Here af. Hy stuur my as ek by jou kom, vertel ek jou wat God op my hart lê of jy daarvan hou of nie. Ek draai om en ek loop. Ek is nie afhanklik van jou finansies nie, want God sorg vir my. Nou gaan jy hulle vir my vra, "Ma, hoe lewe jy koerd?" Hoe hoe maak jy lewe? Die Here seën my vrou met 'n fantastiese werk. En ek wil vandag vir julle sê, God het ons op ons hande gedra vandat ek tot bekering gekom het, het die Here nog altyd vir ons gesorg en na ons gekyk. En weet julle wat? Ons word ook aangeval. Ek kan nie vir julle sê hoe word ek in my gesondheid aangeval. Om die waarheid te sê, gaan ek in vir 'n operasie. Op hierdie oomblik in hierdie tydperk van koronavirus is my vrou besig om haar werk te verloor. Oktober maand maak dit toe. Sy maak, sy sluit al die boeke, al die goed sluit sy af einde Desember. Maar weet jy wat? Weet jy wat doen ek? Jy vrae mense bekommerd, as jy nie ge-worried nie. Jou kinders is op kollege en een is op skool. Hoe gaan jy eet? Hoe gaan jou krag? Jou water? Waar gaan jy bly? Nou sê ek vir hulle, weet jy wat? Kom saam met my. Stap saam met my by die deure uitdag. Kyk hier net op. Kyk op, boontoe. Dan sien jy hoe vliegie voetjie. sien julle hoe vlieg hulle? sien jy hoe vlieg hulle? Hulle oes nie. Hulle saai nie. Hulle maak geen skure by mekaar nie, maar elke dag voorsien God vir hulle. Weet jy wat? So sorg God vir my. Elke dag stappie vir stappie. Weet julle wat? ek het sewe jaar lank vaste salarisse gekry. Weet jy wat? Ek het 'n dak oor my kop. Ek het klere om aan te trek. Ek het 'n warm bed om te slaap. Ek het kos om te eet. Ek het lug in my longe. Alles meer as dit is 'n bonus van God af. Hoor hier wat ek vandag sê. Ja, ek eet miskien nie elke dag uit soos baie mense nie. Ek gaan nie elke tweede dag op vakansie nie. Ek ry ook nie die mooiste karre en die beste en karre en ek bly in twee verdiepings, dubbelverdiepingshuise nie. Maar ek vandag vir julle sê my kinders ken die Here, my vrou, my gesin, my familie ken die Here, ons ken hom. Soos ek vandag met jou praat, so ken ek die Here. Ek het 'n met hom verhouding. Ek sien bonatuurlike wonderwerke deur my oë. Hoe die Here kankers genees, hoe die Here demone uit mense uitdryf. Waar is jy enige plek in hierdie wêreld? God raak jou aan. Nou weet jy wat baie van ons mense se keuse is om God piep klein te maak. Ons gee te veel eer en erkenning aan Satan. Hy's onder my voet. Ek het absoluut nik vir hom te sê nie. Absoluut nik. Daar is een God en ons moet ophou om hom piep klein te maak en toe te laat dat Satan partytjies hou in ons land. Dis omdat ons mense vleeslik alles kyk en mekaar sleg sê, vervloek en jou woorde lewe en dood is in die mag van die tong. En hoe meer ons Die if if vervloek en sy leierskap, hoe meer ons die president vervloek, hoe meer ons die land vervloek. Jy dink jy doen jou self vergin. Jy vervloek hierdie land, jy vervloek God se skeppingswerk, want jy beklei die verkeerde vyand, jou vyand is 'n gees en nie 'n vlees nie. So jy is deel van die probleem. Of jy dit wil hoor of dit nie wil hoor nie. Tyd van speel is verby. Jy, as jy wil haat en, en nie kan vergewe nie, dan doen jy jou ding. Hardop jou rigting. Hardloop. Iewert alang die lyn sê jy wel wakker skrik. En weet jy wat? Maar party mense wil net eenvoudig nie luister nie omdat Satan hulle blind en doof maak. Maar weet jy wat as jy wil hemel toe gaan is dit tyd dat God die praatwerk in jou lewe doen. En dat ons al moet begin toets die woord met die woord dat die Heilige Gees die praatwerk doen. En ek sê vandag vir jou as jy jou ore uitkleen dan verkeerde stemme hier buite as jy gedoem om tot 'n val te kom. Satan is besig om julle almal op te line witbrein en swart vir 'n absolute groot val. Absoluute groot van. Onthou Jesus het geprofeteer hoe sal die eindtye lyk? Like? Volke, nasies sal teen mekaar, koninkryke sal teen mekaar in opstand kom. Maar weet jy wat? Nie dat dit God se wil was nie. Ons is almal as beeld van God geskape. Dit was nooit God se perfekte wil en plan dat die lewe so lyk like nie, dat die mense hom so leewe weg van hom af nie. Dit is hulle keuse. Jesus het dit gesien kom. Hy het dit gesien kom en hy het geweet daar's gaan 'n tyd kom wat mense nie van die Bybel wil hoor nie. Hulle geniet hulle sones. Hulle wil nie in heiligheid en suiwerheid vir die hele vir die Here lewe nie. Hulle gaan hulle self laat mislei met allerlei genadeleerstelling. Vertel jy, dit is mos nou die lisensie 'n verskoning vir mense om in sondes te lewe. Absoluut belaglik. Weet jy wat? Hulle sal die uiterlike skyn van God sien, maar die krag van God sal nie ken nie. My liefe broers en susters Belinda Ek sê vandag vir jou, trek jou wapenrusting aan in geloof jy moet dit kan uitleef in vlees ook in gees om jou siel en gees te beskerm vra vir die engele van God om jou te bewaring te beskerm en plei die bloed van Jesus Christus oor jou God sal U red doen klim saam met uit die boot uit in geloof God sal U red doen moenie jou hore uitleen hier buitekant nie moenie jou hoor hy's baie baie mislei baie mense wat hulle self op die troonstoele sit en dink hulle is God hulle kan nie die Here se stem hoor nie maar hulle wil voorloop en weet jy wat hulle mislei mense omdat hulle dink hulle is reg maar hulle lei in hy stem van God. Nee, weet jy wat soms loop jy in noord en eintlik wil God jou oë sê. Maar op 'n en dag as jy nie wil hoor na die vermaanings wat na jou kant toe kom nie, gaan jy op 'n harde manier leer. Die probleem is, jy word nie alleen mislei of jou self en jou gesin en familie word mislei nie, jy mislei ander mense omdat jy jou wil op mense afdwing. Baie mense volg jy omdat hulle swakkelinge is en as een blinde 'n ander blinde lei, val altoe in die gat. Satan is besig om witbreine swart in hierdie land op te lyn vir absolute groot val. En dis jou keuse, soos dit my keuse is, is, dit jou keuse of jy dit gaan toelaat of nie. My raad vandag aan almal wat na hierdie voice note luister. Bekeer, soek die aangesig van die Here op, nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Gaan vir sonde bly, gaan by bevrediging by mense wat deur God geroep is om hier wêreld te doen. Soek die aangesig van die Here op, soek sy stem op in jou hart, in jou gees. Sorg dat jy God se stem kan hoor. Dat aksie vandag vir jou. Sonder God gaan jy nie hierdie pad stap hier buite nie. Ons is ons is ons is 'n moeilike tye. Ons lewenstyd wat jou lewe binne se kon verander kan word. Die tyd van kerkspieel is verby. Dit is die tyd het gekom om die woord wat jy so glo in, die God wat jy so aanbid, om te glo in dit wat jy glo, om dit wat in die woord staan oor te sit in daad. Dit is waar ons nou begin beweeg. So die tyd van kerkspelers is verby. Jy gaan God nie op 'n Sondag dien en vir die res van die week as jy self God te lewe jy lekker in sonne nie. Jy sê hipokriet. In 1 Korintië 5 vers 9 tot 13 sê die Here vir my: Oordeel oor jou eie mense. Verwyder die slegte mense onder die uit. Moenie saam met hulle eet nie. Ek kyk na jou, ek kyk na die vrugte wat jy dra. Ek kyk wie lewe binne jou is. Is Jesus in jou of is Satan in jou of is somme al twee in jou? Maar baie mense is Christene, maar hulle geniet die sondige natuur hier buite. 'n Boom word aan sy vrugte geken. Hoor vandag, ek sit vandag hierdie woord op die tafel neer. Gaan in jou kamer en as jy met die Heilige Gees kan praat, dan staaf en bevestig jy by die Heilige Gees of hierdie woord van God af kom, ja of nee? Mag God se wil skiete. Maai, bo alles daardeur verheilig word. My lieve broer, suster, as ons mense mislei en allerhande lewensverkondig en mekaar sleg sê, bespot en vervloek, bring jy die naam van die Here in oneer. As jy jouself in diens van God opgeneem het en God het jou nooit persoonlik self opgeroep, jou geseën met daai gawe om wysheid te praat, jou gewys in die woord waarare jy opgeroep het, die soos om Angus Baggen, Hysegeel 3 vers 17 tot 21 as ek dit reg is is hy opgeroep deur die Here. My my bediening is Jesaja 42 vers 1 tot 4 en dan uh, uh, Lukas 4 vers 18 en 19. Jesaja 61 vers 1 en 2. Kyk daai drie skrifte. Dit kom alles bymekaar uit waarvoor die Here my opgeroep het. Waar bestoor dom nie leraar priester profeet Waisige skrifte waar God jou opgeroep het. Ek sê vandag vir jou as jy in hierdie diens staan en God het jou nie opdrag gegee, het jou nie opgeroep vir hierdie werk, as jy niks anders as 'n valse profeet nie. En dit waar Deuteronomium 18 vers 20 tot 22 inkom. Die boe, in die vroeë tye voor Jesus kom is, as jy nie na van die Here gepraat het of God het jou nie opdrag gegee nie en twee of drie getuies het dit gestaaf en bevestig, het hulle jou dood gegooi met klippe. Dis 'n sonde wat tot die dood toe lei. Jy maak siele in gees deur op vir Satan om fisies deel van jou lewe te wees. So net jy en jy hy alleen weet of God jou in hierdie beroep en hierdie bediening opgeroep het ja of nee en as jy sê ja dat fakkie verantwoordelikheid daarvoor. As jy sê nee, is daar hoop. Deur die een lig van Christus wat die woord aan jou toe kan bring, wat enige sonde vergewebe, behalwe as jy die Heilige Gees laaster. Maar dan moet jy jou kop kan lig, nie net sondebeleings doen nie, maar ook bevryding ontvang, want toe jy weglewe van die Here, maak wat jy wil in sy naam, met jou siel en gees deure oop gemaak vir Satan om deel van jou lewe te wees of jy dit wil hoor of dit nie wil hoor nie. So as jy glo jy die Heilige Gees ontvang, sou moet jy glo jy het Satan ontvang as jy in sonde lewe. Klaar. Ja, of jy dit wil glo of nie. Baie dankie vir die voorgesig om hierdie woord te bring. Mag die Here hierdie saad bewaar, beskerm, kunsmis en water gooi en mag hy die lande inoes. Alles volgens in sy eer en sy koninkryk en sy naam in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.